De Klakkechats, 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 de Klakkechats. How's it? Welkom vandag by The Chat. Okay, vandag het ons 'n baie spesiale gas vandag hierso. Google. Nie omdat ons uit gaste uit gehardloop het nie, maar ons try 'n bietjie iets anders doen vandag. So ja, ons gaan vir Google Vrae vra. Ja. Goed wat ons ook van julle af gekry het en goed wat mense ons vra en toe dog ons kan nie net altyd ons trauma op julle afstoot nie. So kom ons stoot Google se trauma af op julle. Okay, so die eerste vraag wat ons vra het is: wat is tekens dat iemand 'n slegte boyfriend is? Okay. Okay. So die eerste punt sê net Sorry, se grootte. Is 'n groot So is dit soos eienskappe of goed wat hulle doen? Eienskappe. Tekens wat hulle bied vir ons as girls. Ja. Okay, so from sources across the web sê hulle he's not emotionally there. Okay. So jy deel met hom al jou gevoelens. Ja. Is goed. En hy is soos net emosioneel Afgestaan. Ja. Wat beteken dit? Soos hulle praat nooit oor persoonlike goed nie? Ja, en ek dink as jy jou emosies deel, dan is hulle soos Okay, cool. Oos hulle kan nie eers net simpatie of soos empatie. Ja. Jesus, maar hoekom sou iemand so iemand wees? Maar dis In die plek? presies, party mense weet al die sien dit bedoel is. Ja, dis nie 'n goeie ding nie. Maar van hierdie maar skok my actually dat mense sal nie weet hy is 'n bad boyfriend as hy hierdie goed doen nie. Soos manipulative and controlling behavior. Oh wow. Maar die ding is, jy weet nooit jy is besig om gemanipuleer te word tot jy uit dit uit is en jy kyk terug nie. Dis waar waar. Dit is wat dit moeilik maak. Maar dit is manipulative en controlling. Ek neem aan kom by jaloesie. Ja, en jy mag nooit nergens in gaan nie. Mag nie vertrou dit dra jou nie. Sekere mense nie. Moenie die dra nie, moenie 'n kort rokkie dra nie, plak jou naels ook, raak jou make-up. Kom ons praat bietjie. Hoe voel jy oor as iemand vir jou sê wat jy mag en nie mag aantrek nie? Soos as hulle nou vir my sê ek hou nie van as jy broeke dra nie, jy moet net rokke dra, sal ek vir hom sê dorsie deur, Johnny. Maar as dit kom op soos maar die jou borste hang altyd uit. Dit maak ook gemaklik, want ek sien hoe my tomme daarvoor staan. Dan sal ek vibes, ja. Ja, dan sal ek soos respek hê vir die situasie. Maar daai is meer soos ek wil jou mense is beskerm, maar die intensie agter dit is anders. So maar as jou intensie is om my te beheer of om my af te krop van 'n minder mens so wie ek is, dat hulle beter voel of omdat hulle dan beheer oor my kan hê, daar sê die. Ja, nee, ek stem 100% saam met jou. Ek dink ook partykeer, veral soos in ons jong mense wat deesdae soos is van women's rights en ons mag aantrek wat ons wil. Ja, jy mag nie lang shit aantrek wat jy wil, maar ek voel ook wat convey jy deur wat jy aan. What are you Is putting belangrik. out there? En dan dink ek hoe dit nog vir jou ou voel. Ja. Ek meen, as ek 'n ou was en my girl is altyd half kaal en ek weet sy lyk so wanneer ek hier by haar is en sy gaan na kerkplek en goeders toe, kan ek net dink wat in die mans om haar se koppe gaan aangaan. 100%. So daar voel ek 'n man het volle reg om die opinie te Ja, ek stem saam met jou. So, he is abusive. Ek voel soos Obvious. Ja, as jy geabused word, is hy definitief nie 'n goeie 'n boyfriend nie. Of dit verbal of emotional is. Emotional damage. Ja, ek stem saam. Dis 'n nee. There's not a lot to unpack there. Dis Ja, net soos ek 'n was hard nie no. diep. My name is no. My sound is no. Ken jy hom nie? Ja. You have to let it go. You have to let it go, letterlik. Okay, so it's never fun being around him. Ek voel as jy nie van het saam met iemand nie, kom as jy in 'n verhouding. 100%. Dit Maar moet soos jou beste vriend voel. ek stem saam met jou. Maar het jy al ooit koppels teëgekom wat hulle albei is so bonding? Dink jy hulle het ooit van? Ek dink hulle het dan van in hulle eie manier. Soos ek en 'n couple, hulle is soos bietjie soos meer aan die ken so sci-fi en daai goeders en hulle floreer onder dit, maar as ek rondom hulle gesprekke is, dan het ek soos maar hulle doen dit vir mekaar. So dit is fantasties vir hulle. Great vir grudge hou nie, maar Nee. ek bedoel ja. Ja. Maar soos, ek dink jy moet fun hê met iemand. Soos, hoekom is jy dan in 'n verhouding met hulle as dit nie lekker is nie? Ek stem saam met jou. Okay. He's putting your dreams down. Soos hy mag droom en jy mag nie drome hê. Iemand wat lief is vir jou gaan jou ondersteun. Al wil die chom 'n mullet groei, sal ek net van, "Okay bokkie, het gaan cute lyk." Soos Wat sê jy nou? Dit is nie wat ek al van tevore uit jou mond uit gehoor het oor 'n mullet. Okay, Ek is bly oor die groei. Ek hou nie van 'n mullet nie, maar as dit iets is wat hy wil hê en is iets wat belangrik is vir hom, sal ek hom ondersteun in dit. En dieselfde gaan terug vir die ou. As 'n meisie haar naels wil gaan doen en sy wil hondehare op haar naels sit en dit gaan haar gelukkig maak en is haar droom, dan moet hy dit ondersteun. Ek voel as jy lief is vir iemand, sal jy nooit iets van hulle smoor nie, al is dit hoe ongerieflik vir jou. Ja, ek stem saam met jou. Ja, ek dink ook so. Ek dink almal het die reg op 'n droom. Tensy dit nou iets baie drasties is. Okay, verstaan jy? Soos, ek dink jy ondersteun altyd iemand. Maak nie saak hoe groot die droom is nie, want dit kom ook neer op van hoe baie glo jy in 'n persoon om dit te kan bereik. Okay, he's on his friends. His friends. His friends. Hou nie van jou nie of Stamp jy met hulle kaart? Ja, spesifiek. Okay, hierso staan: "Take care of his drunk friends, will help them hail cabs and drive them home, but your couch really shouldn't be a post happy hour crash pad." Ek weet nie, soos, ek is daai tipe girl, as my chommy met sy vriende gaan kuier en sy vriende raak so dronk en ek en my kerel bly nou saam, voel ek sy chommies kan by ons. Al is hulle hoe dronk, kom pos uit in my bank. Ek weet my kerel se vriende is veilig. So vir my is dit nie vir my. Ek voel daai is bietjie onrealisties. Ja, nee, ek stem saam. Waar wil jy hê hulle moet gaan uitpas by vreemde girls se flat in jou kerel saam? So Nee, ek nee. stem saam met jou. Ek stem saam met jou. Hanging out with his ex. Nee. Nee. Ja. No. Oh, nee, ek dink ook nie so nie. No. Ek voel net dat die verlede is in die verlede. Hoekom moet ons dit weer in ons verhouding is dit bring? 100%. Maar dan Ons is sal nie time travelers nie. Nobody needs to go back to the past, jy weet. Nee, ek voel dit is vir soek. Ja, dit is wel dit. Dit Nee, is ja, vir soek. Dit is, want hoekom? As jy nie closure het nie, moet jy nie in 'n nuwe verhouding wees nie. 100%. Ek dink so. Okay. He has a lot of secrets. Ek dink dit hang af. Ek weet nie, hier gaan nou weer klink, maar almal het secrets. Daar's party goed, soos as dit iets traumaties was wat met jou gebeur het en jy is nog nie reg om daaroor te praat nie. Daar is jy reg om 'n secret te hê. As dit begin is soos hy sê hy is by sy chommies, maar hy is by 'n vriendin, of hy sê hy is hier, maar hy gaan kuier eintlik in 'n club of hy is by 'n stripklub of so. Dit is secrets wat 'n direkte impak op die verhouding het en dan sal ek eerder single wees. Ek stem saam. Ja, ek kan dit insien soos dit. Dit maak sin. Ek sê ook iemand van, sê my eerder alles en wees eerlik met my, al maak dit my bietjie seer. Maak my eerder seer met die waarheid. Ja, 100%. En dan kan ek aangaan met my lewe. Jy moet geheim hou nie. Nee. Ja. Okay. Dan he's comparing you with your friends or with other individuals. Haat dit. Dit is vir my die grootste rooi vlag. Ek was onder verhouding wat 'n ou my heeltyd vergelyk het met my vriendinne en kan ek vir jou sê, dit is soveel trauma vir my veroorsaak. Want as ek nou in iets nuuts kom, is dit so moeilik om die ou aan my vriendinne voor te stel, want ek gaan altyd voel ek is inferieur tot hulle. En dit is 'n groot groot rooi vlag. I've been through that en dit het my baie seer gemaak. En ek voel ook net as 'n ou heeltyd die slegte punte in jou uitwys. Okay, daar's 'n manier om goed te doen as jy miskien 'n bietjie beter, as hy vir jou advies het, verstaan jy? I get it. Like, as jy 'n opinie het oor iets wat ek doen of sê en jy wil my help om te verbeter as mens, I get it. Maar as jy my gaan vergelyk met iemand anders, dan gaan wees eerder met iemand anders. As jy dit in my wil hê, dit is nie. En as jy, if you think you can do better, go find it. Jy gaan nie kan nie, maar try. Okay. He always disappoints you. Rooi vlag, gaan uit die verhouding uit. As jy nie kan staat maak op 'n ou om te wees waar hy sê hy gaan wees, te doen wat hy gaan sê hy gaan doen en om jou te hanteer soos wat hy sê hy wil nie, Dan is dit iemand op wie jy nie kan staatmaak nie. En as jy nie kan staatmaak op iemand nie, hoekom is jy in 'n verhouding? Ek stem saam. Hoe kan jy 'n lewe bou met so iemand en hulle kan nie by hulle woord hou nie? Dit is die eerste ding in hierdie aarde. Iemand kan iemand vermoor. Ja, iemand kan iemand vermoor vir my en ek sou sê ons kan verby dit kan. Maar as ek nie op jou kan staatmaak en jy hou aan my teleurstel, my teleurstel, my teleurstel. Dit is maar die eerste ding waarna ek kan iemand kry. Dit is altyd die rede nog wat ek gehad het en hoekom ek my kerels gelos het. Is dink daaraan, nog elke liewe ou wat ek gelos het, is omdat ek nie op hulle kon staatmaak nie. Dis maar die grootste ding. En die dag wanneer ek iemand kan kry op wie ek kan staatmaak, weet ek is een vir my. Dis vir my belangriker as liefde. As liefde fyn, maar soos as hulle altyd dalk gewees vir jou, wat meer soek jy uit iemand uit? Dit is so en ek voel baie keer om constantly disappointed te wees in 'n verhouding is erger as wat iemand actually op jou verneuk. Dit is. Verneuk is soos one shot, boom, die vertroue is verbreek, ja, dit is seer. Maar om daai heeltyd daai teleurstelling te Dis voel, nie is lekker nie. Dit maak jou Breek jou. dink, ja, dit breek jou. Ja. So nou gaan ons vir Google vra how to tell if a guy likes you. Okay. Okay, so he stays in touch every single day. Ek dink dis baie belangrik. Ek dink iemand wat van jou hou, dink konstant aan jou. So as hy 3 dae kan gaan om jou nie te boodskap nie of ietsie soos dit, girl, jy moet shit by. Ja, ek weet dit, maar soos my ding is ek net so swak op my foon van iemand wat swak is op 'n foon. Verstaan jy? So ek sien nou weer 'n bietjie die ander aspek. Maar ek is ook Soos swak op my ek foon, maar ek weet as ek van iemand hou, ek's konstant soos. Ek hoor jou, ek is nie so nie. Soos ek sal nog steeds vergeet om te reply of iets, dan sê ek soos, "Oh goodness," maar ek dink heeltyd aan daai persoon. Dis net baie keer Ek ek is dink nie soos 'n tekster. Veral ek's ook nie 'n tekster nie. Ek verpest dit eintlik. Ek hou daarvan as iemand my bel, maar soos ongelukkig is dit 'n manier om iemand te leer ken as jy nie by hulle is nie en om kontak te hou, en ek voel kontak is 'n groot ding. Soos no contact is, daar's 'n rede hoekom mense dit no contact gebruik as 'n meganisme om in 'n praat om oor iemand te kom. Want as hulle nie konstant iewers in jou leefstyl is nie, gaan jy nie bou in die verhouding nie. So either dit op die foon is of op die foon of in persoon of wat ook al, soos dit is belangrik. Ja. Nee, ek stem saam. Okay, he points out attributes that he likes about you. Dis voor. Dis baie belangrik. Ja, ek like om dit nogals te hoor. Dit gee my Ek nog 'n ook. bietjie hoop as jy dink 'n ou hou van jou en hy sê jy het nice oë of wow, hy lyk so mooi vandag. Dan is soos Met 'n mooi smile of wat ook al. Soos ek weet, soos vir my, ek doen baie moeite elke dag om mooi te lyk. En jy weet, vir my is my voorkoms soos 'n belangrike ding. So as iemand nie, veral as ek weet ek het 3 ure gespandeer om te lyk soos wat ek lyk en hoeveel duisende rande dit vat om my naels, hare, alles te doen, en iemand sal nie vir my sê, "Wow, jy lyk mooi vandag" nie. Dit trigger my. Ja, nee, heel hard. En dan voel ek nie gewaardeer nie. Ek sê nie jy moet aan my voete hang en vir my sê konstant ek lyk mooi nie, maar as ek daai dag moeite ingesit het, wil ek dit hoor. Ek dink elke girl wil. Ja, ek stem saam. He asks to spend time with you consistently and often. Ja. As 'n ou jou nie wil sien nie, dan gaan sal hy jou nie sien. Ja, as 'n ou jou wil sien, if he wanted to, he would. So as 'n ou jou wil sien, gaan hy moeite maak om dit te sien. Bo sy planne, bo sy familie, 'n ou sal letterlik soos, dit klink sleg, maar as 'n ou verlief genoeg is, 'n ou sal sy soos werk afskeep as dit beteken hy kan jou sien. So as 'n ou nie daai moeite insit om dit te sien nie, girl, dan moet jy weet. He doesn't want Dis you gewoonlik hoe around. ek ook weet 'n ou hou nie van my nie. He plans real dates. Dis cool. Ja. Ek dink ons moet almal altyd conscious wees dat elke ou is nie ewe romanties nie. Nee. Soos jy is een baie meer romanties as wat ek is. Maar as hy nog steeds net moeite insit, jy weet, die intensie van dit om 'n date te reël en jou uit te vat, te betaal, jou spesiaal te laat voel, dis genoeg. So ja, nee, dit is. Ek voel ook dat party mense raak te vinnig gemaklik in 'n verhouding en dan is dit nie meer gevat my op tyd so en ek weet dis hoe om te weet iemand hou van jou en nie wat doen ouens in 'n Maar dis iets verhouding wat nie. konstant jy Maar ek voel dit is as jy dit wil, daai koneksie hou, is dit belangrik. Ja, en ek dink ook soos dates hoef nie ook nie altyd uit te wees nie. Soos kersies aan te sit en pro tip. 'n Meisie se droomdate. Is 'n movie, pizza, wyn, kersies die hele flat vol, julle sit veral in die winter en dis soos die beste tyd. Dit is my droomtyd. Soos Ja, net dit is waar. Ons kan nie relate met hierdie at all nie, maar he doesn't make you feel anxious at all. Selfs as jy dit al ervaar het, want ek het nog nooit van iemand gehou en ek was nie angstig oor dit nie. So ek hoor wat hulle sê. So ek kan uit experience praat dat soos ek was al voorheen in 'n verhouding waar ek was so angstig dat dit my konstant, soos ek wou amper konstant opgooi. Iets het in my gesê iets is nie reg nie. Waar nou, soos kan ek sê, dit is soos anxiety oor stupid goedjies wat ek net oordink. Daar's 'n groot verskil tussen jy's besig om te oordink, wat 'n goeie vriendin, Lauren, shout out to Lauren, het vir my in die week gesê, "Women are always going to overthink." She says, "Mosh, women are always going to overthink." So daar's verskil tussen overthink wat bietjie anxiety veroorsaak, is okay. Maar daai gut wrenching anxiety van hierdie is nie reg nie. Dink dis waarvan Nee, ek stem. Ek stem saam, as 'n ou vir jou daai gee, is hy nie die ou vir jou nie. Ja. He introduces you to his peeps. Dis Dis baie baie belangrik. Ja. 'n Vriend het eendag vir my gesê, Ek wil nou net nie O. sê dat ek weet Unagi. Ek weet wat jy wil sê. 'n Vriend het eendag vir my gesê 'n ou is baie heilig oor sy safe haven, en 'n ou se safe haven is sy plek, sy mense en sy beste vriende. En as hy jou in al drie daai areas inbring, dan het jy sy hart. En dit is regtig waar. Ja. Ek het ook al baie genotice dat wanneer jy met iemand te doen het en jy gaan na daai fase toe van jy begin en sy familie ontmoet en sy vriende ontmoet, ietsie shift. Soos as daar onsekerheid Veral as hulle jou is, like. Dit shift of hy wil niks meer met jou te doen hê nie, of dit shift van jy is die een van my. Ek gaan met jou trou. Dit is 'n groot Dis baie waar. ding Dit is. in daai begin. Maar dit moet wees. Ek dink ek stem ek saam. dink as Maar ek dink ek sou dieselfde gewees het as ek my ou. vriende voorstel aan 'n ou, dink ek altyd, okay, ek gaan kyk hoe hulle reageer en dan maak ek 'n besluit daarna. En ook as jy daaraan dink, 'n ou wat sy mind shift nadat hy jou vriende en familie voorgestel het en dit shift in 'n goeie rigting in. 'n Ou, al is dit subconscious, is intentioneel. So as 'n ou begin jou deur hierdie toetse sit om te kyk of jy die een is vir hom, dan is dit iemand wat op soek is na 'n verhouding. 'n Ou wat net jou het om die weet rond te neek, verstaan, hulle gaan nie daai moeite jou deur daai toetse sit nie, want hy weet daar gaan nie 'n verhouding kom nie, want hy was jou tyd. So. He asks you to be exclusive and date only him. Ja. Dis 'n baie groot ding. So, ek het al, jy weet, was al in baie so situationships wat nie net soos 2 maande, 3 maande nie, sommer 10 maande aangaan, nê. Nee? En dan as die ou opgemors het, kon hy altyd nog my toe terugkom en sê, "Ja, maar ons was nie eintlik in 'n verhouding nie." Nee. Oh, dis 'n klopbrief so. En En ek ek ons het alles gedoen van in 'n verhouding. Verhouding wees. As jy met my tyd konstant wil spandeer vir hoeveel wat dan nou is ons nie. Hoekom is ek goed genoeg vir A, B, C en D, maar nie vir 'n verhouding nie? So ek voel 'n verhouding is nie 'n manier om 'n ou te entrap of soos of om 'n girl te entrap nie. Ek voel 'n verhouding is 'n groot stap en ek voel dit is as 'n ou van jou hou en hy vra vir jou om sy meisie te wees en 'n meisie hou van jou en sy skrikkel jou, vra jou om haar ou te wees, is dit hulle manier om te sê dat ek mors nie jou tyd nie. Ek het intentioneel planne met jou en hierdie is hoe ons besig is om vorentoe te tree. En met hierdie soos belofte aan mekaar, vat ons aanspreeklikheid vir ons gedrag en hoe ons mekaar gaan hanteer en ons intentionaliteit met mekaar. As daai 'n woord is. En ons is intentioneel met Ons is intentioneel met mekaar. En dit is wat ek voel baie mooi is. Maar as ek dit nie vir jou bied nie, dan hou ek nie van jou nie. Maar ek Ek voel sê ook so. wat hulle bedoel met dit is soos, sê nou maar jy is op die dating scene en jy gaan op 'n date met 'n ou en jy gaan ook op 'n date met 'n ander ou, want jy hou mos nou jou opsies oop. Ek dink dis as hulle daai ding doen van is jy besig om enigiemand anders te date op die bande. O, want daai gesprek, girls, as ek tip kan gee, ook sommer vir die ouens ook, want deesdae is girls rower as ouens. Maar het daai gesprek so gou as moontlik. As jy Anders gaan voel, een van julle seker. Ja, as jy voel jy begin feels kry, Ek sal daai gesprek op die tweede date hê. Want soos ek wil nie my tyd mors en ek is iemand wat as ek, jy weet, as ek ewen net met iemand chat op die foon, nog eers dates gehad nie, kan ek nie eens met iemand anders chat nie. Soos dit is hoe blindly loyal ek is. Ek stem nie. Maar ek sê soos dat om myself te beskerm, moet ek daai gesprek so gou as moontlik, want as iemand goed genoeg vir my kan wees om net op hulle te fokus, moet ek goed genoeg kan wees vir hulle om net op my te fokus. En as dit nie wat is wat ek kry nie, dan gaan soek ek dit iewers anders. Dis so maklik soos dit. Nee. So ja. Dis. Okay, nou gaan ons vra. Here's a 10 but. Okay. So hier's 'n 10 but, net just to clarify, is soos hy is 'n 10, maar hierdie eienskap is soos die enigste ding wat hom bietjie afgooi. Of hom meer aantreklik maak. Of As jy minder sê hy is aantreklik. Ja, sê nou maar hy is 'n 5, maar hy het 'n trust fund. Soos wat maar jy sal met 10 is dit gewoonlik, hy's 'n 10, hy's great, maar maar hierdie maak hom laag. Ja. Hy is 'n 10, maar hy rook. Okay. Vir my is dit nie 'n issue nie, 10. Soos, So vir my is dit ook nie 'n issue nie as hy higiënies is. Ja, as hy nooit soos rook ruik en alles ruik soos rook. As ek hom ruik soos rook of dit trek by as jy saam bly by banke en gordyne in, sit dit hom op 2 vir my. Maar as ek nooit aan hom ruik nie of hy's 'n social worker, Ja, dis 'n plalle. Hy's 'n 10, maar hy's altyd laat. Ek's altyd Ek laat. ook. So, hy's 'n solid 10. Ek beloof vir jou, enige ou sal vir my sê sy's 'n 10, maar sy's altyd laat. So weet jy, can't judge. Oeh, hier's 'n goeie. Hy's 'n 10, maar hy's ongeskik met staf. Dan's hy 'n 0. Letterlik, ek dink hy's 'n 0. As jy nie mense Ek om sal jou nog sê 2, want daar kan nog Maar ander ek voel attributes is, maar dit gee my heeltemal die As jy nie mense om jou met basiese respek kan hanteer nie, het ek dadelik 'n ick in jou, want dit beteken dit gee my 'n voorsmakie van hoe jy my gaan hanteer as jy eendag te moer is vir my. Which you're gonna be, want ek gaan jou knoppies druk, maar like no. He's a 10, but most of his friends are girls. Hy's so 4. Dis wat, nee, ek voel dis nie vir my issue nie. Dis nie vir my issue nie as ouens vriende het nie, want ek het vriende, jy ook. My probleem kom in as jy kan sien daar's 'n vriendin wat meer wil hê met hom en daai intensies van hulle af. So hy's 'n 10 as dit net vriende As daar respek is. Ja. Okay. Maar hy is 'n 5. Wat het ek gesê? 4. 4. Hy is 'n 4 as jy kan sien die girls en hy entertain dit. Ja. Dis die ding. Ouens baie keer soos Hulle kom partykeer eers hulle kom nie agter hulle entertain doen girls julle dit nie. Soos moenie met hulle asemhaal in hulle rigting nie. Dan is ons happy. So ja, ek moet Ek like dit nie. Hulle kan met hulle chat, maar soos ja, cautious. Be cautious and don't entertain. Onthou, jy dink dalk jy's nice, daai girl dink jy flirt, want sy pour te veel brandewyn in. Brandewyn in. Ja. Duidelik ek ook. So ja, so don't entertain people. Ja, okay, ek het my eie een. Okay. Hy's 'n 10, maar hy praat in verkleinings. Nee. Hy's net 'n 9 uit 10. Hy's 'n 9 uit 10. Moenie in verkleiningsvorms praat nie, Soos ek worry nie as dit nou en dan is nie, maar as dit soos is van konstant. Koffietjie, Want kan jy asseblief net koffietjie aangee met jou handjietjie. Ja. En dan sê van ek gaan nou kossietjie in my mondetjie. Soos moenie. Jy maakies my naadjies. Kan ons sulke hende kry, jy maakies my naadjies? Ons patent daai. Ooh, hy's 'n 10, maar hy dra fanny packs. Ek like dit. Ja, ek like dit ook nie. Ek like 'n fanny pack. Dit is vir my kaksnaaks en ek weet geen ander girl gaan hom opcheck nie. As mense ouens aan mekaar moet sit vir ons based on alles wat ons al in ons video's gesê het, gaan hulle Dit gaan die ou van Hangover wees. Letterlik Seth Rogen vibes. Hey guys, you ready to let the dogs out? It's where I keep all my things. I get a lot of compliments on this. Plus, it's not a man purse, it's called a satchel. Indiana Jones wears one. Ja, So, ek like 'n fanny pack met eerstens, hy gaan al my goed kan dra. Ja, 100%. Geen girl gaan hom opchat nie. Maar hy moet hom om sy middel dra. Hy mag hom nie oor sy Nee, dit moet oor sy bors dra. Ag, sy middel dra. En Ek kan dit nou in hardop sê nie. Okay, hy's 'n 10, maar hy gebruik way te veel emojis. Soos om alles wat hy beskryf. Soos as hy is van ek gaan garage toe, sit hy 'n kar en soos 'n petrolpomp. As hy sê ek eet vrugte vir ontbyt, dis dit Ja, dis bietjie vir my intens. Ja. Ek dink nie enigiemand praat so nie. Nee. En as jy dit doen, gaan skryf 'n boek, maar soos moenie. Soos ek love dit as mense overlag emojis gebruik want ek weet ek's hilarious. Funny, ja. Maar soos moenie die blaar waar is groen groen sirkel. Dis weird. Want dit wys vir my jy oordink bietjie die gesprek en dit vloei nie natuurlik nie. Ja, dit kan wel. Hy's 'n 10, maar hy vra jou altyd wat maak jy? Dis 'n 0. As 'n ou vir jou vra wat maak jy en julle is, en ek bedoel nie soos julle is in 'n verhouding en hy vra wat maak jy, ek gaan ons gaan koffie drink nie. Soos julle is in die talking stage en hy vra vir jou wat maak jy? Dit het nooit goeie intensies nie en gaan kry eerder 'n ou wat vir jou sê jy gaan nou sommer so koffie drink. Nie wat maak jy nie. Dit is jy soek 'n man, Ja, maar nee, 'n half van die meisie. tyd is dit nie wat maak jy sodat ek iets saam met jou kan doen nie. Nee, dit is kom ons praat nonsens oor WhatsApp en dan kan men dit nie. Of kom vertel my iets. Nee, Of dankie. Of dit is soos die voorloopie van kom 10:00 die aand na my flat toe. Oh, En dan wys ek jou wat maak ons. Nee, dankie. Ja. Ses. Ja nee, ek stem saam. Ooh, baie. Hy's 'n 10, maar hy gebruik nie die editor in. Hy's 'n 0. Soos as 'n ou nie higiënies is nie en hy kyk nie vir homself nie, Ja, lyk dis baie afsittend. Dis baie afsittend. Soos ek probeer alles in my om altyd lekker te ruik en nie want daar kom partykeer reukies en gedeers en die hele dag gesweet het of whatever, maar mens kyk, ek loop Jy kyk konstant na net deodorant en goed in my handsak rond. Ek haat dit om nie lekker te ruik nie. Ouens kan dit ook doen en hulle spray hou nog langer. So as 'n ou so sweet ruik, het hy nie eens getrooi nie. Ja, ek stem. En as hy nie eens kan try om lekker te ruik nie, hoe kan hy try in 'n verhouding? Ja, sê maar net. Hy's 'n 10, maar hy was nie sy bene in die shower nie. Soos my respons sê. Soos ek was glad nie, soos was net ander dele en glad nie sy bene ooit nie. Ek het nooit daaraan gedink nie. Dis 'n baie random Weet jy hoe vraag. baie mense doen dit? Ja, was nie hulle bene in die shower nie. Net hulle noemvee en hulle arm. Dis baie weird. Wel, soos ek weet nie, ek weet ouens, ek het al ouens gehoor sê soos hulle was net bo van die skuim loop ons af. Wat nie akkuraat is nie, want ons is meisies, maar soos as dit van 'n werk het, solank hy nie stink nie. Ek gaan nie uitjudge op sy gevalle nie. Solank hy nie stink nie en solank hy nie vir my een of ander voetfunkie gee nie, is dit great. Maar you do you, boo, solank ek jou nie ruik nie. Hy's 'n 10, maar hy reply elke 2 tot 3 besigheidsdae. Hy's 'n 0. Soos ek like engagement, ek hou van betrokkenheid en as jy vir my 3 dae gaan vat om my te antwoord, dan Ja, dis gaan nogals ek net jou net nooit weer antwoord. Ek weet dit loop bietjie dood, maar ek is iemand van ek's fine as jy my net 2 tot 3 dae antwoord. Ten minste as ek jou in daai 2 tot 3 dae gesien het in persoon. Verstaan jy, dan nooit ek nie. Ek sal iemand nou sien en ek sal hulle na die tyd boodskap. Ek weet nie. Ek weet nie. Ja. Dis nie vir my. Ek dink omdat ek so swak is op my foon, was ek net soos Ek was altyd sleg op my foon, maar ek is nie meer nie. Ja. Okay. So, nou gaan ons praat, nou het ons vir Google gevra. Signs that he's cheating. Okay. Okay. Die eerste een. Yes. He's always distracted. Soos julle kan saam wees en ek het gedoen, maar hy is altyd iewers anders. Daai is my ja en nee. Ek voel eintlik dis 'n nee. Ek voel ek is Want nee. ek voel daar gaan so baie ander mense se lewens. Jy kan nie verwag dat hy heeltyd aan jou moet net aan jou moet dink. Ja. Soos, en as jy 'n ou het wat soos ook bietjie oordinker is, moet jy weet sy kop gaan partykeer dwaal. Soos, Ja, en hy sal jou sal rondloop in plaas van dat hy met jou praat, sal hy sy kop skuif. En ouens se kop is konstant oral. So partykeer sal hy by jou sit en dan gryp hy net gou sy foon en doen iets of hy sal net soos uitzone of TV kyk of ieties. Beteken nie hy cheat nie. Nee, ek stem. Dit beteken net daar's baie wat in sy kop aangaan. Ek En weet ek ons dink doen dieselfde. Ja, en ek dink ook soos omdat ADHD so veel meer algemeen is onder ouens. Party ouens weet nie eers hulle het dit nie. En dit kan baie vinnig lyk asof hulle nie belangstel in wat jy sê nie, maar actually Het hulle net ADHD. is hulle net soos not here because there's been a million other things going on. Kom ek sê dit so, as 'n ou nie by jou wou wees nie, sou hy nie by jou gewees het nie. So as hy vir 5 minute net gou-gou sy foon gryp en op 'n game speel of wat ook al. Soos dit is nou maar net soos wat ouens doen. Dit is nou maar hulle manier om net te cope met alles in hulle brein en is ook vir hulle lekker. Soos jy kan ook die goed doen wat vir jou lekker is. Beteken nie hy cheat nie of hy stel nie belang nie. He buys new cologne and clothes. Nee. Nee. Glad nie. Dis glad nie 'n teken dat hy cheat nie. Baie Is dit nou 'n crime dat hy nuwe klere koop en Vir nuwe nuwe parfuum? styl. Nee, hy wil miskien mooi lyk vir jou en goed voel oor homself. En voel nie dis 'n ook teken dat hy baie ouens step up hulle game as hulle gewoonlik die regte girl date. So hulle gaan begin probeer lekkerder ruik vir jou of En maybe even later in 'n verhouding wil hy net weer 'n bietjie meer moeite begin doen. Dis nie altyd noodwendig hy doen shit hy nie. Ja, as dit buitensporig is of buite sy karakter of price range is, kan jy hom uitvra daaroor, maar ek dink nie daai is 'n nommer 1 teken van cheat nie. Ek wil nie. He becomes irritated with you. Ek was al dit in verhoudings wat ek geweet het gaan binnekort eindig. Baie geïrriteerd met die persoon. Maar ja, ek sal sê dit is maybe 'n teken. Wel nie miskien dat hy gaan cheat nie of dat hy cheat nie, maar meer 'n teken dat maybe is hy nie meer geïnteresseerd in verhouding nie, want hy het geen meer geduld met jou nie. Van nie, daar's niks meer wat jy kan doen wat hy soos is van okay, alles is nou reg of because I know I felt like that. Ja, for we are wedding parents. Ek dink ook die oomblik as jy geïrriteerd, kyk, mens raak altyd geïrriteerd met iemand met wie jy in 'n verhouding is, maar as jy konstant geïrriteerd is by alles wat hulle doen, is jy nie meer verlief op hulle nie. En 'n ou wat in 'n verhouding is met iemand met wie hy nie meer verlief op is nie, gaan liefde iewers anders soek. Ouens kan nie alleen wees. Dis waar. So, ja. You notice he always has a mood swings. Nee, want party ouens is moody. Ja. Soos party ouens gaan van 0 to hero 1. Soos En wat is daar soos goed in hulle lewens ook gaan aangaan? So jy weet wat hom net 'n bietjie moody maak. Ek dink wat mense ook moet besef, en as ek vir julle 'n stukkie raad kan gee en hierdie is al wat julle uit die hele video uitvat, is verhoudings gaan deur dips, want mense se lewens gaan deur dips. Dinge gaan nie altyd maanskyn en rose wees nie. As dit vir een oomblik of 2 maande of 'n maand of so nie goed gaan nie, vat dit met knippie sout. Dit is waar jy actually bou aan jou verhouding, want dit gaan nie net oor die goeie tyd, dit gaan oor die slegte tye ook. So ek dink in daai aspek, soos moenie dink hy cheat nie. Vra hom eerder uit oor wat aangaan en kyk waar jy hom kan ondersteun. So dis 100% wat ek sê. En onthou, men menstruate ook. So hulle doen nie 100%. Hulle het hormonale cycles wat hulle deurgaan en sometimes they feel good, sometimes maybe good, sometimes maybe shit. Like, Sometimes maybe good, sometimes maybe shit. Soos dit is. En as ouens se testosteroon vlakke opgaan, kan hulle vinniger hulle plek vir stupid goed. En dan as hulle testosteroon vlakke weer af is, dan is hulle nou weer soos hierdie klein babietjies wat hulle ma soek. So, 100%. ja, bear that in mind. As jy wil hê ouens moet simpatie met jou cycle, moet jy met hulle sin ook. He suddenly likes doing overtime by die werk. Hang af. Ja, dit hang af. Is jy in 'n finansiële plek waar hy voel Dis nodig. hy moet vir jou kan provide? Of is hy in 'n plek in sy loopbaan waar hy moet bietjie ekstra moeite insit, dan verstaan ons Of dit. wil hy dan nou by die werk bly want dan te work wife? Ja. Of is dit soos konstant en belaglike ure of dat hy moontlik na 'n hotel toe gaan en wat ook al, dan kan jy begin worry. Ja, ek stem saam. Okay, laaste een. He doesn't say "I love you" as often. Ja en nee. Ja, ek weet. Ouens is goed wat baie vinnig gemaklik kan word. En dan moet jy maar net vinnig vir hulle kommunikeer, hoor iets om ek wil die hoor en die hoor. En ouens is ook nie so verbal soos vrouens nie. So nee, ek sou nie Ek sal sê ook nie sê dit bedoel hy cheat nie. Nee, ek dink nie dit bedoel hy cheat nie. Want dit kan ook wees dat dit julle op 'n plek is in julle verhouding waar dit bietjie dalk hier gaan en dan In my opinie, ek weet gewoonlik 'n ou cheat as daar nie transparency is. Soos ek kan sien as geheimsinnig goed wat op sy foon aangaan, want wat steek jy daar? Ja, 100%. Ek sou sê hy cheat as ek hom begin uitvang en leen soort waar hy was. Want hoekom kan hy nie met my eerlik wees nie? Soos ek sal nooit 'n ou se kop afbyt as sy kerm so was en hulle was soos wherever nie. Soos ek sal dalk nie altyd happy wees met as ek hoor hy was soos waar hy was nie, maar ek sal nooit, dit gaan nooit 'n massive fight word nie. So as jy vir my joker waar jy is, wat op jou foon aangaan en wat jy met jou geld doen, veral as ons soos 'n lewensonderdeel. Dit is waar ek dink Nee, iemand ek stem cheat. saam. En ook as hulle beginne Tuis kan leer saam met iemand, maar hulle sê jou nie daarvan. Soos 'n vriendin, 'n werkskollega, Groepsvriendin. Ja. Dit is ook 'n teken wat dan cheat. En ek dink 'n mens sien dit ook in emotional investment. So raak jy distant. Daai lys was not great. Nee. So moenie Google as jy dit wil weet of cheat your partner nie, want jy gaan heeltemal dink hy doen en dan is hy besig om 'n vakansie vir jou te beplan of iets soos As ek vir iemand kan sê, Maldives. Mense moet op 'n relationship advice vat en ek weet ons is skuldig daaraan van TikTok. Daai mense is nie gurus en sielkundiges en wat En net omdat hulle 'n catchy line het aan die begin wat jou aandag en 'n vang, goeie beteken background nie musiek van 'n vibe skep. Dis nie beteken nie hulle is gekwalifiseer nie. Hou op advies vat van Google, hou op advies vat van TikTok en hou op advies vat van jou vriendin wie se verhoudings nooit uitwerk. Ja, so wel. So wel. Ek het iets wat baie, ek dink actually dit was met die Vrede interview. Toe het ek dink Storm gesê of Frank. Ek weet nie, maar toe sê hulle dat hulle sal nooit advies vat by iemand. O nee, dit was Chantal. Chantal het Chantal. gesê, sy sal nooit advies vat by iemand wat nie 'n suksesvolle verhouding het. En dis baie En dis belangrik, dit is. En dis nie te sê dat as hulle nou nie in 'n verhouding is dat hulle nie valuable advies het nie. Hulle het. Maar jy ken ook jou vriende en vriendinne se red So flags. vat alles met knippies uit. Ja. En op die ou einde van die dag dink ek dit kom neer op kommunikeer met daai persoon. As jy kom agter iets is nie lekker nie, praat daaroor. Sê ek kom dit en dit en dit agter. Voel jy nog dieselfde? Is daar iets wat ek kan verander? Is daar iets wat ons oor moet gesels? En just have an open line of communication. En as jy voel soos jy wat ook al jy gaan sê gaan daai persoon afskryf, dan voel ek jy is klaar nie in die regte plek nie. Want as jy regtig in 'n committed of 'n verhouding is wat daai ou jou genoeg ag, dan sal niks wat jy sê hom regtig afskrik nie. Okay, maar baie dankie dat julle ons gejoin het vandag. Ja, Dit dit was is lekker. En as julle enigiets wil bylas, doen dit asseblief in die comments of DM ons. As julle tot hier gekyk het, comment Comment hy's 'n 10, maar hierdie en hierdie pla jou. So jy hoef nie te sê vir wie nie, as jy braaf is en jy wil hom tag, tag hom, maar comment hy's 'n 10, maar. Gaan ons vir Luan tag en sê hy's 'n 10, maar hy brei. Ja. Wara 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 wara. Okay, maar dankie dat julle ons gejoin het en ons sien julle weer volgende week vir die chat. Okay. Dit lekker bang. Woo! Bye. De Klakkerchats, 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 de Klakkerchats.